Hoekom moet 'n colored altyd 'n ander colored afbreek? Hoekom moet die meerderheid van die coloureds hom net waardeer? Hoekom moet 'n colored altyd 'n ander colored friksie? Hoekom maak sy kind en gaan koepsie? Ons maak ons self swak tussen die wit en swart. Sy wil hande vat, maar as ek my rug draai, praat sy kak. Ons as nasie maak van ons 'n moerse grap. Wanneer wil ons terug staan, laat die wit en swart begin aan 'n klap. Wanneer wil ons terug staan, laat die wit en swart begin aan 'n klap vir ons. Wanneer wil ons terug staan, wanneer wil ons wys wat steek binne in ons? Kom ek kom met forcing, kom ons wys hulle, hulle kan ook 'n colored sien in 'n portion. En nie net binne 'n divorce, of 'n jong dame wat staan in die lyn vir 'n bosse, of course. Maar wat wil jy jou dinge druk met force? Maar wat staan vir koop jy jou kind arme Jocelyn? Ons is in die middel net soos ewenaar. As ons moves maak niemand happy, almal ewenaar. Ons is net 'n handjie voor colored excellence. Die res is soos op die TV is dit net violence. Ons praat nooit oor die moves wat ons maak, hulle gaan 'n curse op ons sit. Daarom move ons net in silence. Kom, kom, ons big up mekaar. Hulle lag ons uit as ons so heeltyd fight onder mekaar. Sy's my brother from another mother, so ons moet mekaar verdra. Ons moet hy gedagte los, maar ons ook net mekaar verneder. Hoekom moet 'n colored altyd 'n ander colored afbreek? Hoekom moet die meerderheid van die coloureds ook net bandiet? Hoekom moet 'n colored altyd 'n ander colored friksie? Hoekom maak sy kind en gaan koepsie? Ons maak ons self swak tussen die wit en swart. Sy wil hande vat, maar as ek my rug draai, praat sy kak. Ons as nasie maak van ons 'n moerse grap. Wanneer wil ons terug staan, laat die wit en swart begin aan 'n klap.